Afrikaanse musical sal vandag 'n vreeslike groot sukses wees, dink ek. Ek dink mense is net so hulle is weer van voor af passief oor Afrikaans. En mense het weer pret in Afrikaans. En ek dink hulle sal 'n Afrikaanse musical ondersteun en geniet. En ek dink die mense, Afrikaners, dink nie so seer aan hulle entertainment wat hulle vandag doen. Al is dit Engels of Afrikaans, soos wat hulle altyd het nie. Ek dink dit is net vir hulle, hulle sal dit waar geniet. Ek dink verseker iets van ons, oor elke tydperk, dis graag net wat ek sal wil sien. Ek sal nie wil hê dat die liedjes met alles uit een era uit wees nie. Ek sal wil hê dit moet gaan van Guy Korstens na ons helde, maar wat nog steeds lewe vandag. Ek dink Koos Doep, dalk van Koos Doep se liedjes, soos ek gesê het, enigiets van Connie de Villiers, Lucas Marie, en ook goeders wat heeltemal nuut is, dalk soos die pop Afrikaans van vandag, maar in 'n manier wat hulle dit nie verwag nie. Dit is regtig, my maat my vernoem na die Liesel in Sound of Music, so dit het verskillik baie sentiment vir my aan die een kant, en ek dink net, dit is universally net the most loved musical, oor al die tye, want mense kan so daarmee vereensalwig, en die musiek is net, dit is net nog nooit weer, nog niks het weer vir my daarby uitgekom nie. So dit is by verre die musical van my hart. Maar dit is moeilik om te sê wat jou gunsteling musical, want uit die aard van my saak uit is daar 'n musical soos Chicago wat ek nou weer liefste is vir die dans, maar in terme van all round, denk ek, Sound of Music is my mooiste musical ooit.